Nou kijk, die wenner van die brug seizoen 1 is hier. Ja, Robert Kreer kuier hier. En het is zo lekker om hem beter te leren kennen. En die is die ding. Ek denk baie keer als mensen op tv zien, dan denken ons ken hulle en ons verstaan hulle, maar ons doen nie noodwendig nie. Maar nou het ons die geleentheid om hem natuurlijk beter te leren kennen. Goedemorgen, Robert. Jennifer, Pierre, is baie lekker om jullie te wees vanochtend. Jo, wat een voorrecht om samen met die wenner van die brug seizoen 1 te kuier. Ons Pierre het vroeg sê, ons is zelfs net vandaag met wenners. so dit is raarig van so'n voorrecht dat jy vanochtend hier is. Ek denk my grootste vraag is, hoekom die brug? Hoekom wil jy inskryf? Ja, soos julle weet, was ek op 'n kruispad in my lewe van die lewe na rugby en wat jy wil doen met jou lewe daarna. En ek dink baie mense weet nie juist die struggles waardeur sportsmense gaan nie. En ja, ek was op 'n plek waar ek net 'n bietjie 'n challenge gesoek het, myself weer te stretch. En ja, wat mense ook nie weet nie, ons het ingeskryf vir die groot avontuur. Kyk net, het dit so bemark as 'n groot avontuur. Jy moet avontuurlustig wees, span speler. En net jy wat het vat om 1 miljoen rand op je einde te wen. En ja, dit, hulle het nog eens gesê, dit is alles of niks. En dit is waarvoor ek ingeskryf het. Jij noemt nou, jy weet, mense verstaan nie altyd die struggles waardeur sportsmense gaan heen. En dit is nou juist wat ek wou noem. Want mense sien baie keer, ek denk, is sportspersone. En jy vergelyk die sportspersone met die kom ons sê, Faf du Plessis, met die Siya Kolisis, met die wie ook al van die wereld, die top 10 hoogst betaalde rugbyspelers waar al is. Maar dit is nie die realiteit vir elke sportspersoon nie. Dit is nie die realiteit vir elke persoon wat in die vermaaklikheidswereld is nie. Maar mense dink dit toch, en mense misverstaan het baie keer, dat al steeds die type dinge is waardoor jy moet gaan. En ek denk, dit is baie mooi dat jy gewillig is om daaroor te gesels. Ja, dit is altijd een moeilike topic om aan te vat, maar ek denk, ek het gaan studeer. Na school het ek gaan studeer, maar rugby was altijd mijn grootste passie en mijn eerste keuze. So ek het nooit mijn studies klaargemaak nie. En ek denk, nou in hindsight is er ook iets wat, as ek vir jong spelers kan raad gee, is, as jy geleentheid het om te studeer, soos maak jou studies klaar. Rugby is great en sport is great, maar dit is een kort deelkie van jou leven en dan moet jy maar die leven na rugby of sport en daai sens ook in die oor staar. In daai aspek sal ek enig ookie aanraai, gaan maak jou studies klaar, dit, jou loopbaan is net so kort. In die segment wat ons nou vroeg gesien het, was daar 'n stukkie waar jy gesê het, jou droom het waar geword, jy het besef jy het jou droom bereik. Dis 'n merkwaardige ding, wat baie min mense eintlik reg kry, is om daai droom te verwesenlik. Maar na dit is daar nie net altyd maanskyn en rose nie. Dit, hoe ek wil nie vra hoe jy gesukkel nie, want die mense wil nie daaroor praat nie, maar mense moet praat oor die dinge wat 'n mens deur is nadat jou droom verwesenlik is. Dit maak jou 'n bietjie dieper kyk in wie jy is, nê? Ja, Peer, beslis. En ek dink soos waar ek in die slaggat, noem het nou maar so geval het, soos dit my identiteit geword. Rugby was my identiteit. Ek het gedink, dit is wie ek is. En as dit opbou, dan wonder jy eindelijk soos, Jesus, wie is ek nou eindelijk? En so dit maak het baie moeilik. En ek dink, daar is ook baie initiatieve nou, wat jy sien, mense wat praat oor die struggles wat sportsmense het. Ek dink geestesgezondheid is 'n reëel ding. As jy sien, baie sportsmense sukkel daarmee. Maar ja, in my eie lewe, ek dink die brug was baie goed in daai sens dat ek oor goed kon gepraat het wat swaar op my skouers gedruk het. Ja. En jy sien, hoe emosioneel jy raak en dan dink jy, ja, maar kom, dit was nou baie stupid, jy moet nie daar oor gehuil het nie. Maar dan sien jy, toch is daar goed waar jy moes gepraat het en ja, as jy daarover praat, kom het in die lig en jy kan daarover beweeg. Ja. Kom ons praat oor die brug. Wat is van die grootste lesse wat jy geleer het gedurende die kompetisie? Ja, daar is baie lesse wat ek geleer het. Ek dink die grootste is dat elke persoon in sy daaglikse lewe ook maar 'n brug moet bou en dat daar moeilike tye gaan wees, dat jy mense daar gaan moet teleerstel. Maar dat jy maar net jou kop moet afhou en hard werk aan daai drome wat jy wil bereik. En dit is seker van die grootste lesse wat ek uit die brug uit geleer het. Tjoh, en as jy vir iemand moet vertel, hoekom hulle vir die brug moet inskryf of hoekom nie, sal jy dit aanraai, sal jy dit afraai en hoekom? Ek sal dit beslis aanraai. Mense wat my ken weet, ek is introvert, baie stil, maar hierdie het my uit my comfortzone uitgevat. Soos ek sê, deur net daai eerste stapje te vat om in te skryf, denk ek het jy al klaar baie van jou vrese oorkom. En ja, jy leer mense ken. Soos ek sê, die brug was goed vir my. Ek het definitief gekry daai wat ek wou kry.
En ek sal mense aanraai om daai stappie te vat en daai kans te vat. Wat was jou strategie gewees? Het jy ingeskryf en gesê, ek begin hierdie kompetisie met 'n sekere strategie en het daai strategie verander gedurende die kompetisie? Ek moet sê, soos ek van tevore gesê het, vir wat ons ingeskryf het, baie mense het survival video's gekyk, Larry het leer swem, Sam het gesê, hy het gekyk hoe om toue te maak. Vir my was het, soos ek het geweet, die fysische aspek sal ek alright wees. Ek is redelike fikse ou, redelik sterk. Ek het geweet die mental toughness sal vir my nogal 'n issue wees, maar ek het geweet, soos met die Here se genade, sal ek daar deurkom en dan, as ek aan my gesin dink, sal ek ook deur enige moeilike situasie kan kom. So dit was my strategie van die begin af en ek het daaraan vasgehou. En dan net om myself te wees. Ek het nie voorgegee deur iemand te wees wat ek nie was nie. Soos ek was baie stil. Mense sê ek sien ook hulle sê ek skaars twee woorde gepraat, maar dit is wie ek is. Soos ek sal die nodige sê as daar iets te sê is, maar ek sal nie die show wil vat en oorvat met my gepraatery nie. Ek dink 'n ding wat vir my so deur die brug se reeks nog opgeval het, is dat mense het op plek gekom waar hulle veranderinge moes maak. Of dit 'n opinie is, en of dit oor vriendskap is, en of dit oor verhoudings daar is, en of dit oor wat hulle sien as belangrik. Mense het goeders geleer oor hulle self en oor ander mense. En daar was constante verandering. Ons praat nou oor strategie, en 'n mens begin met 'n strategie, en jy dink, jy gaan hom nou deurvat. Maar die verandering is altyd constant. Daar is altyd iets, daar is altyd 'n surprise om die draai. En vir jou ook, selfs tot op die einde, was daar nog steeds verandering. Wat het dit gemotiveer? Toe jy nou daar staan en jy besluit nou, ek het nou gewen, ek is nou hier, ek het die skat oopgemaak, gaan ek bly by dinge of gaan ek reageer op impetus van verandering? Daar is 'n groot besluit om te maak. Ja, Pierre, ek dink soos, jy moet maar net true bly aan jouself. Ek dink soos ek het ingeskryf, my visie was baie duidelik, maar dit was 'n spel. En ek dink soos, dit was 'n spel met baie emosie. Daar is mense op dag 2, Arnold is dag 2 huis toe gestuur. Soos daar, ek dink 3 of 4 ander spelers huis toe gestuur met niks en hulle het 'n kans gevat in hierdie spel. En so dit, die hele tyd wonder jy, yes, doen jy die regte ding en jy wil nie mense teleerstel nie, maar ja, met William so mooi motivering van wat hy met die geld gaan doen, het ek gedink toe dat op die einde net ek en hy was, is dit al vir no-brainer as mense dalk vir hom kies. Soos, dit is toch 'n goeie proposisie wat hy daar op die tafel gelê het. Vir my was dit alles of niks, soos ek kon nie sy proposisie verbeter het nie. Maar dit was altyd moeilik, soos jy sê, daai constante verandering deur die spel was altyd daar. Maar as jy sê, true bly aan jouself, waarvoor jy ingeskryf het, dan dink ek, moet jy dit nou maar net own. So, ek gaan nou hierdie dan vra, okay, so ek, die brug het baie gaan oor spanwerk en span wat half saamgewerk het om hierdie ding te doen. Maar soos jy sê, dit bly spel, so dit bly toch tot 'n mate 'n individuele spel ook. So weet jy, van die begin af weet, maak jy saak wat nie, as ek oor hierdie brug stap, gaan ek die geld hou? Ja, Jennifer, ek moet sê, eerlik kan ek sê, dit was my besluit van die begin af, maar Everal dit nog ons genoem. Jy kan makkelijk in hierdie fantasiewereld en Fikiland, jy kan daarin verval. Alles was so mooi, dit was mooie mense, daar was amazing mense wat jy ontmoet het, dis die natuur skoon. So jy kan dink, hierdie mense is jou als, maar dit was 'n wrede spel, as jy vat hoe Nonnie huis toe was. Enig iemand wat uitgestem is, daar was mense wat gekom het met 'n verwagting. En vir my die deurslaggewende oomblik net weer om te wys waarvoor ek daar was, is toe ek die geleentheid gehad het om video's te kry van my gesin af. Dit het net weer was vir my eye-opener van hoekom ek daar was. En dit was 'n regtig baie moeilike besluit in die einde. Ek dink, maklikste sou seker wees, gee vir elkeen Williams of daai 50.000. Deel dit deur die mense daar, elkeen kry 10.000, die mense is dalk gelukkig, hy het gedeel. Maar sou mense gelukkig gewees, hulle sou gesê, dalk nee, hy kon daarom ten minste meer gegeet. Maar as jy vat, jy skryf in vir 1 miljoen rand, ek het op die einde nie 1 miljoen rand gewen nie, daar was geld uit daai pot uit. Maar dit was, soos ek sê, goeie ervaring. Hoe belangrik is spanwerk in so'n kompetisie? In die fisiese bou van die brug is spanwerk beslis belangrik. Ek dink, ons sou nooit daai brug gebou het as dit nie vir hele span was nie. So, dit was definitief spanwerk, ek kan nie daarby verby kyk nie. So die, ja, daai hele
produksielijn van om waar hy goed het te gebou het, ons sou dit nie as 'n individu kon gedoen het nie. Jy praat dus van mense is vasgevang in daai omgewing op 'n stadium. Jy lewe na dit raak jou realiteit en dan mense vergeet amper so half. Jy vergeet nie, maar die buitewereld waar jy vandaan kom word op sy geskuif en jy fokus net op daai kapsule waarin jy toegemaak is, né? Wat se struggles het jy daar gehad? Hoe het jy gestoei? Was daar dinge wat vir jou moeilik was in daai omgewing wat jy nou jouself skielik in bevind en jy dis skielik jou nuwe realiteit? Waarmee het jy gesukkel? Ek moet sê in daai realiteit het ek nie vreeslik gesukkel nie. Die mense was regtig aangename mense. So jy dit is net 'n hegte band wat jy daar vorm. Soos die mense is regtig nice sure. En jy het hierdie gemeenskaplike doel om die brug te vorm. En soos ek sê, soos hoekom ek ingeskryf het, dit was vir my oor om myself te vind en om 'n beter mens te wees. So jy werk maar net elke dag daaraan. Die skat, ek het dit 'n paar keer genoem, die skat was al verby saak. Vir my was dit om hierdie hele journey waarop ek was om groei in myself te sien, regtig met mense te kan connect. Daai verhoudings wat jy daar bou moet was vir my opreg en so ek het nie eens gestruggel met daai kapsuletjie waarin ons was nie. Dit was regtig, dit was lekker. Robert, ons wil vir jou sê baie geluk. Baie dankie dat jy so openlik praat oor wie jy is, dit waardeur jy gaan net as mens ook en soos ek vroeër genoem het, jy weet ek dink baie keer dan sien ons iemand op TV, maar ons verstaan nie noodwendig die mens nie. Dit was so lekker vanoggend om jou hier te hê om jou hart te verstaan. So wat 'n voorreg om vanoggend met jou te gesels en baie geluk met die feit dat jy die eerste wenner is van die Brug seisoen 1. Dit is regtig well done. Baie dankie Jennifer en Pierre. Dit was my regtig 'n groot voorreg om my hart met julle te deel en ja, dankie vir julle tyd ook. Sjoe. Dit is dan natuurlik jou wenner van seisoen 1 die Brug, Robert Kreer. Ons praat vandag nie met wenners.